So dit gaan oor daai koper diefstal, daai spesifieke die persoon ja, en wat hy daar uit kan kry of wat ook al. So die antwoorde wat ons het gaan ons bietjie oor gesels en nou gaan jy sien dat jy actually moet lees wat daar aangaan om 'n vraag ordentlik te kan beantwoord. En ek het nou gesien kinders lees nie volledig nie, so hulle antwoord nie volledig nie en hulle lees nie die woordjies, die belangrike woordjies raak wanneer hulle so vraag, en dit gaan jou kos in die eksamen of in toets het of in 'n taak hê wanneer. So die eerste vraagie was wie se menseregte word aangetast as diewe metaal steel om te verkoop, die diewe, die verbruikers wat die elektrisiteit betaal of die munisipaliteit? Die verbruikers moet betaal. Okay, is iemand iets anders as die verbruikers? Nee, ek sê verbruikers en munisipaliteit. Hoekom? Want die munisipaliteit moet dit vervang, so dit is minder geld. En die verbruikers, hoe word hulle geaffekteer? Hulle het die krag hier, of nie sy nie. Ja, mooi, dit is 'n briljante antwoord. Want almal sê, die verbruikers moet dit betaal. Is dit waar? Hulle doen, maar... Hoe betaal hulle dit? Deur belasting. Deur belasting, reg? So daar belasting word betaal, of daar kabel gesteel word of nie, so reg? Ja. So, as een kabel bijvoorbeeld gesteel word, kom hulle daar by die huis om en sê, luister, soek my 50 rand so in die straat, dan maak hulle die kamer weg, nie? Jy het klaar daarvoor betaal, deur die belasting te betaal, nie? So reg? So met ander woorde, dit kos jou nie eintlik dadelijk geld. Dit kos jou geld, want jy betaal of dit al gebeur dit. Ja, maar dit wat jy gesê het is baie belangrik. So, jy wat vir 'n diens betaal, kry nie daai diens nie. So, jy betaal jou elektrisiteit maandeliks, maar nou word daai kabel gesteel, nou het jy nie daai diens nie. So, nou het jy nie krag vir daai ruk wat hulle die kabel moet vervang nie. So, dit is waar die verbruiker in. So, jy het vir daai oomblik nie krag nie, ja? Meneer, maar is dit nie dan die munisipaliteit se skuld nie, want daar is nie die sekuriteit wat hulle... Dit is nie... Die, want die municipaliteit, dit is nie direct hulle skuld, definitief nie. Want hulle kan ook net doen wat hulle kan doen, om sekere goeders te doen. So, dit is een hele boose kringloop, en dit, as jy vir hulle vraag wie se skuld is, gaan die nou sê, dit is die politie skuld, en die politie gaan sê, dit is hulle skuld, want ons hande is afgekap, en so kan elke ou vir iemand anders die skuld geef. So, op die einde van die dag, is dit die diefse skuld, want hy is die veronderstel om dit te doen. So makkelijk is dit. So, die municipaliteit en die regering en so kan seker sterker maatstawwe in plek stel en so voort om dit te kan stop, maar... Juffrou? Is alweer meneer? Hi meneer, kan Kian kantoor toe kom, is dit al? Ek stuur hom. Okay. Okay, so met ander woorde, dit maak nie saak wie se skuld dit is, jy word moet sê staan hier geaffekteer. So die dief word glad nie, is menseregte word nie geaffekteer nie, want hy het eintlik nie die reg tot diefstal. Stem jy saam? Dis verkeerd geword. Reg. So, hy word nie reg, want sy menseregte word nie daardeur aangetast nie, maar die verbruikers en die mense wat dit moet vervang, en die munisipaliteit is in woord reg. Dan die vraag 2 was, watter ekonomiese impak het die diefstal van metale op die dief, verbruikers en munisipaliteit? So, wat, op die dief, wat se ekonomiese impak het dit wel? Wat beteken ekonomiese impak? Ai, daar is nie ekonomiese impak vir die dief nie. Hoekom nie? Hy moet eintlik sê. Hoekom steel hy dit dan? Maar wat kry hy as hy dit gaan verkoop? Geld. Okay, so hy het 'n impak op die dief, want hy kry geld daarvoor, reg? Ja. So, definitief, op die dief, hy is die enigste ou vir wie dit een positieve impak het, want hy is die enigste ou wat iets daar uitkrijg. Stem jy saam? Die ander ons is alweer, die verbruiker, sit vir daai oomblik sonder elektrisiteit, ja? En hy kry nie die diens waarvoor hy betaal nie, en die municipaliteit met geld uitgee vir iets wat nie gebreek is. Met ander woorde, en daar is altyd iets wat breek, en dan word het vervang, sonder een probleem. Maar as wanneer iets nie gebreek is, wanneer iets nog weggevat, dan raak het een probleem. Okay, so daai municipaliteit word dan weer vervang.
Dan die volgende enetjie en die laaste enetjie is behoort skroomnetaal handelaars metaal te koop by diewe wat koper steel. Is dit moreel regverdig dat hulle dit doen? Nee, dit is nie. Okay, maar hoekom? Dat steel hulle eintlik. Ja, het jy al gehoor van daardie gesegde van die deler is net so goed soos die steeler, né? Mm-hmm. So dit is in hierdie geval dieselfde ding. Nou ek het al vir julle voorheen gesê, onthou jy wat hier sit, gaan nie enigstens iets aan 'n skroter gaan verkoop tensy dit onwettig is. Nee, maar jy het gesteel. Nee, maar hoe jy weet nie. So dis hoekom ek vir julle sê jy gaan dit nie kan doen. Ek gaan dit kan doen of dit nou wettig is of onwettig. So hoekom? Ek net 'n idee. Want ek het 'n idee. Jy gaan nie hierdie stoeltjie vat en gaan vir jou houtjies afkap en jy betaal aan en wat jy ek kan dit doen. Want as dit daar kom, gaan hulle vir jou vra vir inligting, jou telefoonnommer, jou adres ensovoorts. Soveel inligting as moontlik. Hoekom? Want nou kom ek daar met 'n rolkabel wat gesteel is. Nou verkoop ek dit. Hy vra geen inligting nie. Nou kom die polisie en soek sy plek, soek dit weer en dan kry hulle daai kabel daar. Wat gaan daar? Wie gaan hulle toesluit? Daai ou. Hoekom? Want hy het geen bewys dat daar goed nie gesteel is. Hy het geen bewys dat daar nou gekoop is nie. Reg. So, in ander woorde, jy gaan dit nie kan doen nie, maar die vraag is nie dit, die vraag is, moet hulle dit doen? Nee. Hoekom nie? Wat is die grootste rede hoekom jy dink hulle dit nie moet doen? Want hulle steel hulle. Okay, maar wat dink jy is die grootste rede? Kom ek stel die vraag vir jou ander, dan gaan dit vir jou dalk 'n bietjie beter leierraad kry of gee van wat ek eintlik wil sê. Hoekom is daar so baie die kabel diefstal? Meneer, dan mense kan gaan. Okay. So as grootmetaalhandelaars dit nie koop nie, ja? Die gesteelde kabel, dan gaan hulle dit nie steel nie, stem jy saam? Want jy gaan nie jou lewe in gevaar stel vir iets wat jy niks gehoor gaan kry. Jy gaan nie jou toekoms in die tronk gaan sit of wat ook al die geval mag wees met 'n kriminele rekord sit omdat jy niks daarvoor kry nie. So, hulle noem dit 'n afsetpunt. In ander woorde, hy gaan steel daai kabel en hy gaan verkoop dit dieselfde aan dieselfde beskroot aan elke keer. Hoekom? Want hy weet hulle gaan dit wel koop. Maar hy weet nie teen wie hy dit gesteel het. So, op die einde van die dag probeer hulle mekaar so cover as ek dit so in Engels kan sê, en mekaar help om nie gevang te word deur dit onwettig. Hulle noem dit swart mark, on the black market. Hulle maak baie van dit gebeur. Dit is iets wat onwettig is. Hulle hoor net baie van dit van sigarette en alle ander sulke goed te hoor, want dit word ook op die swart, want jy mag nie nou sigarette koop nie, mag nie nou drank koop nie, maar tog koop mense. Nou dit is onwettig. Né? So ook hoekom is daar so mark? Want mense koop dit. As mense dit nie koop nie, gaan niemand dit aanhou nie. Stem jy saam? So, dieselfde met daai. Dit is een van die grootste redes. En dan as jy net so 'n bietjie regs gekyk het, staan daar 'n sleutelwoord van waardes. Nou wat beteken waardes? Dit beteken jy het respek vir iemand, jy doen die regte ding. Jy gaan nie as jy waardes het, gaan jy nie goedkoop wat gesteel is. Jy gaan reg? Is dit so? Ja, meneer. So as jy goeie waardes het, dan gaan jy nie die verkeerde ding doen. Jy gaan die regte doen. Ja. Meneer, maar sê nou maar iemand kan hy dankbaar teen hy wil goed verkoop. En hulle vra vir hom al sy inligting en dan kan hy iemand anders se ID adres gee en hy kan aan. Nee, maar jy kan iemand onthou, dis hoekom jou ID dokumente te foto gee. So jy kan maar kyk, hier is maar dan nie dieselfde ou nie. Nee, maar sy nou lê dit 'n fake ID. Sê weer? Sy nou lê dit 'n fake ID. Sy sê. Ja, wel, dit kan gebeur, maar daai ouens maak seker dat hulle soveel inligting kan kry as moontlik. En ja. Onthou, jy kry nie net om 11 hoek en draai 'n 5i. Ja. So, dis mense wat deur baie moeite gaan om dit te doen en baie geld betaal. So die ou, onthou jy het 'n bewys dat jy dit gekoop het by hierdie persoon. So jy is nou al redelik gekap. As dit nou 'n 5i is of nie. Hulle gaan daai ou probeer opspoor as hulle sien dit is 'n vervalste idee dan is dit net maar so. Ja. Dan sal hulle verder soek vir moontlike leidrade wie dit gedoen het of hoe dit op. Oké, okay, so, nou gaan ons, ek wil nie kan vast op die video.